Ons begin vandaag, ons is deel van onze reeks in die skoene van Jesus, maar ons praat vandaag oor hoekom ek en jou op die plek waar ons kan hardloop, saam met die reese. Kyk na jou man en sê, ek is getrouwd met die reese. En ons is in vir groot dinge. Moet dit nou nie so doen dat allemaal kan sien nie. Maar in die skoene van Jesus is een plek waar ons ook moet verstaan hoe om in die skoene te klim van een reus. Want hy was God self wat aarde toe gekom het, wat gestuur was om te connect met jou en my vandag. En ons het ons in die begin gesê dat Vader God gaan deure in jou en my hart oopmaak wat ons vir baie lang toegehou het en nie gewoond was nie. En ek wil vandag vir jou sê, sit jou safety belt aan, dit gaan dalk pijn as hy vandag die deure oopmaak. Maar dis kamers waar in lig baie lang laas geskyn het. Die kryk wat die boek Intimate Collision geskryf het, het gesê, moedeloosheid is die kanker van groot dinge. Ek glo dat ons gemeente en ons stad en ons land is geroep vir groot dinge. Maar Vader God wil vandag moedeloosheid afstof in jou en my lewe. Ons gaan hardloop saam met Elia vanoggend, dis die reus saam wie ek en jy gaan hardloop. En het jy geweet dat alle groot geeste, alle groot helde, kry ook hulle afdag. Wanneer ek en jy een afdag en dan voel ons ons is alleen. Ons voel ons is die enigste ouwens wat het oorkom. Nou Elia se lewensboodskap is vandag baie helder en duidelik. Hy sê die Here is steeds hier. Selfs wanneer het met jou of met my swaar gaan. Vader God is hier. Nou ons as Suid-Afrikaners is oor die algemeen baie sterk mense. En as het met ons moeilik gaan, dan hou ons onszelf nog sterker. Maar wie was Elia gewees? Wie was die man wat ek en jy baie keer idealiseer en ons wens, ons kan net so vir een dag in sy skoene staan? Eerstens was hy een profeet van Israel. Hy was die man wat die stem van die Here grond toe gebring het op 'n amazing kragtige manier in sy dae. Hy was bekend vir sy dapper gehoorsaamheid. Hy kom by Agab en hy sê die volgende. Hy sê, jy is die man wat moeilikheid maak in Israel. En môre wil ek vir jou en die Sebel en na 480 Baalpriesters saam sien op die berg Karmel. Ek het so paar jaar terug gestaan op die berg. Wanneer jy van Karmel in Israel afkyk, dan sien jy die vallei waar hulle sê die slag van Armageddon gaan plaasvind. En as het klomp lugmagbasisse daaronder, en jy sien vliegtuie vlieg, en het voel sommer na 'n plek waar daar nie goeie dinge gaan gebeur nie. En hy line daai priesters daarop. En hy sê vir hulle, vandag is die dag. Daar is een boldness in sy gehoorsaamheid. En daar is een onverskrokkenheid in hierdie man. Hy stel nie net die offeraltaar op nie, maar hy sê, gooi dit toe met water. Maak een rivier van water, sodat die mense kan weet wat nou gaan gebeur. Is nie ek nie. En persoonlik kap hy 450 Baalprofete middeldeer. Toe hy klaar is met sy wonderwerk. Die reën kom, en Agab ry met sy perde. En die volgende oomblik, kom Elia verby gehardloop. En hy kyk hy perd so in sy kant en sy oog, en hy sien die spoeg drip so van sy stang af, en hy gryp hom so in sy stang, en hy sê, kom ons gaan, julle gaat nat reën hier so. Omtrent so ons gevoel het hierdie week. En onthou nou konings ry Ferraris. So daai koning het nie die stadigste donkie in die land gehad nie. Hy het die vinnigste perd gehad. En hierdie man hardloop saam met die perde. Tis nie sinne en tis nie woorde is daar geheime versteek in die lewe van Elia. En daai geheime lê op 'n plek waar ek en jy nooit kyk nie. Want as ek en jy na Elia kyk, dan kyk ons na Karmel. Ons kyk na die vuur wat geval het, en die Baalprofete, en die perd wat hy weggehardloop het.
Maar het jylle geweet dat die grootste waarhede leef weggesteek in die swakhede van die reëse van die Here. En baie keer wil ons hulle skoene van boldness aantrek. Maar vandag gaan ons bykie leer hoe om hy skoene van swakheid aan te trek. Als een paar geheime. En als twee geheime wat jou gaan skok as jy het gaan hoor, jy gaan vir my sê, George, hierdie ding kan nie waar wees nie. Die een is moedeloosheid, is baie keer die vrug van sukses. Moedeloosheid is die vrug van sukses. Wie het al een suksesvolle ding gedoen? Een groot ding vir die Here. En as jy uitstap, dan voel jy flat. Die manne wat al aanbidding gelei het, weet, baie keer het hulle gelei en ons teenwoordigheid van die Here, die mense deelgeneem, die Here was hier, dinge het gebeur, en dan kom jy by die huis. En as jy die skaapbout so snij, dan voel het vir jou, jou siel word gesnij, want die duivel val jou aan. En hy sê, jy is useless. Moedeloosheid is baie keer die vrug van een wen. Slees Dom het eendag gesê, dat ons leef van moed, daar sonder sterf ons stadig, tragies en kwaad. Mense wat moed verloor is vies. Dus ook om baie keer as jy in die strate loop vandag in ons land, dan is mense sommer net kwaad. Hulle is sommer net vies uit beginsel uit. Want ons moed is min. Elia beleef sy beste dag. Die vier val. Hy wis die vijand uit. En hy maak 'n paar aannames. Ek en jy neem ons dinge aan wanneer ons wen. Wanneer het goed gaan, is daar sekere aannames wat ons maak, wat ons glo, dit is so waar, dit moet in die Bybel staan. Een van hulle wat ons maak, een van die aannames, is dat goeie dinge sal aanhou gebeur as ek net aanhou glo. Skielik raak het stil in die gebou. Skielik is die ouderlinge besig om notas uit te haal en te sê, ons moet net sien hoe pas hierdie by ons teologie in. Hy maak 'n aanname dat goeie dinge in sy lewe gaan aanhou gebeur as hy net aanhou om die Here te glo. John Maxwell het gesê, die grootste gevaar vir môre se sukses is vandag se sukses. Moses is ook gehakkel en toe hy gehakkel het, hoe die dinge gebeur. Weet julle hoe lank het ek geoefen aan die hakkel? Die tweede aanname wat hy maak, is hy sê, ek verstaan uiteindelik hoe die Here werk. Wanneer ek en jy suksesvol is, wanneer dinge werk in ons lewe, wanneer ons bediening begin koers kry, dan sê ons, nou verstaan ons hoe die Here werk. En ons probeer om gisterse wonderwerke vandag te herhaal. Haal jou selfoon uit, gaan na agapeibloem.com vir die notas, derde button van bo af, staan hierdie week se preek. Ek wil dit net kry, dat ons die skrif kan saamlees. In Konings 19 vers 1 sê die volgende. Agab, onthou nou dus net na die oorwinning, het vir Isebel vertel wat Elia alles gedoen het. Ook dat hy al die profete om die lewe gebring het. Vers 2, toe het Isebel een boodskapper na Elia toe gestuur om vir hom te sê, mag die gode my om die lewe bring, as ek nie môre teen hierdie tyd met jou gemaak het, soos wat jy met die profete gemaak het nie. Nou onthou, hierdie ding het Afrikaans gepraat met Elia, want hy was tot by sy elleboog vol bloed gewees, nadat hy klaar was met die profete, en hierdie prentjie van, ek gaan met jou so maak, het met hom gepraat. Vers 3, en Elia, onthou nou die man wat die vuur laat val het,
het bang geword en hy het gevlug ter wille van sy lewe. En toe hy by Berseba in Juda kom, het hy sy slaaf daar gelos. En hy het 'n dagreis ver in die woestyn ingegaan. Daar het hy onder 'n besembos gaan sit en hy het gewens hy gaan dood. Klink dit normaal vir 'n profeet? Hy het gesê, nou is dit genoeg, Here. Neem my lewe, want ek is niks beter as my voorvaders nie. Hierdie profeet, wat by die plek gekom het, waar die grootste oorwinning van sy lewe behaal het, beland in 'n dag op die plek, waar hy vir die Here sê, ek het nie eens die krag om selfmoord te pleeg nie, vat net my lewe van my weg, dit is genoeg. Kan jy dink, dis dieselfde man? Want jy sien, jou en my teleurstellings is binne in die aannames wat ons maak. Ek is seker dat Elia het aangeneem, as gevolg van die grootheid van sy wonderwerk, dat Isebel haar onmiddellik gaan bekeer tot die Here. Ek is seker, hy daai dag daar weggehardloop, terwyl hy so verby die perde hardloop, het hy gedink, vandag het Isebel haar dag gekry. Sy kan nie anders as om na vandag die Here te dien nie. Hoeveel keer was ek en jy al op die plek, waar ons ons lig laat skyn het, en die Here se genade van ons goed, ons lig het helder geskyn, en ons was so seker, dat ons man, of ons vrou, of ons kinders, of ons buurman, of die baas by wie ons werk, of ons vriende, die Here gaan vind. En skielik is daar 'n gap in sy lewe. Ons sê mos altyd, moedeloosheid is die gaping tussen verwagting en realiteit. En skielik het sy verwagting net nie by die realiteit uitgekom nie. Kom ons hersien. Ons het gesê, moedeloosheid is baie keer die vrug van sukses. Baie keer wanneer ek en jy suksesvol is, dan kom moedeloosheid net val ons aan. Maar ek wil hierdie stelling omdraai. Die tweede aanname wat hy gemaak het, sukses is soms die vrug van moedeloosheid. George, nou maak jy my de mekaar. Hoe kan sukses dan uit my moedeloosheid gebore word? Om dit te verstaan, met ek en jy verstaan, hoe het Elia dit reg gekry om so vinnig te val? Wat het gebeur in sy lewe dat daai man van God in 'n oogwink by selfmoord kan uitkom? Jy sien, as jy als vergeet wat ek gesê het tot hier, en as jy nie baie ruim het nie, jy gaan nie die res onthou wat ek gesê het nie, onthou hierdie een sin. My teleurstelling in myself is nooit gelyk aan die teleurstelling wat die Here in my het nie. En dis die fout wat ons maak. Wanneer ek en jy teleurgesteld is in onsself, dan land ons op 'n plek waar ons aanneem, die Here is net so teleurgesteld in jou of in my. Want jy sien, wanneer ek en jy in die gemors beland, dan dink ons die Here sit saam met ons in die gemors. En ons dink, hy voel net soos ons, want hy sit mos saam met ons daar. Ons dink baie keer, ons het hom in die gemors gekry. My vraag is, wie dink ek en jy is ons? Dat ons die God van die heelal in die damp saam met ons kan kry. Want jy sien, wanneer ek en jy glo dat die Here in ons teleurgesteld is, dan daal ons verwagtinge wat ons het van onsself en van hom. Hoekom het mense lae verwagtinge? Hoekom sukkel ons baie keer op 'n Sondag hier in en ons geloof is min? Want iewers in die week het ons teleurgesteld geraak in onsself. En dit is daai ding waarvan Roan net nou gepraat het. Dit is daai diep plek waar ek en jy baie keer land na 'n oorwinning. Jy sien, ons het in die begin gesê dat ons kan nie sonder hoop lewe nie. Maar daar was 'n ander man in die Bybel wat hopeloos was. Jy sien, die verlore seun vind uit in die varkhok dat 'n mens se tande nie gemaak is vir varkpele nie. En hy sê die volgende van homself
Lukas 15 vers 19 sê die volgende: Ek is nie meer werd om my pa se seun genoem te word nie. Behandel my soos een van my pa se dagloners. Elia en die verlore seun is op dieselfde plek. Ek is nie meer werd nie. Dis wat teleurstelling aan jou en my doen. Om my pa se seun genoem te word nie. Ek dink die oomblik toe daai seun dit sien, toe ruk die hart van die Here. Want hy is die vader van alle vaders. En hy is 'n seun wat nie meer voel soos 'n kind nie. Ek dink nie ons besef die trauma wat ons doen aan die hart van die Here wanneer ons toelaat dat ons nie meer voel soos 'n kind nie. En wat doen hy? Hy kom met lae verwagtinge by sy pa. Selfs as wat ek en jy doen na teleurstelling. Ons kom met lae verwagtinge by ons hemelse pa. Kan julle verstaan hoekom ons gebede nie verhoor word nie? Kan julle verstaan hoekom ons kleiner bid as wat God wil doen? Kan julle verstaan hoekom ons voor 'n siek mens staan en ons glo nie regtig ons kan hom gesond maak deur die krag van die Here nie? Want hy neem aan, sy pa voel soos hy. En wanneer ek en jy gehoor voel, dan neem ons aan, die Here voel soos ons oor onsself. Hoor wat doen die pa? Die pa hardloop na sy seun. Hy trek sy rok op en haar naal hy. Hoekom? Want sy verwagtinge oor sy seun het nooit gedaal nie. Vader God hardloop vanoggend na jou toe. Hy hardloop laat sy longe brand na jou toe. En ons staan nog steeds en ons voel, ek is nie werd nie. Laat ek maar in 'n strooi gaan bly, soos een van die werkers. Maar onthou, en moet asseblief nie nou kyk na die ou langs jou in die bank nie, daai persoon gaan jou net mislei, want sy broer voel nie so nie. Toe sy broer hoor, hy sê, laat ek maar soos een van die werkers, sê daai broer, yes, jou verdiende loon. Gaan bly daar so in 'n pondok. Ek moes al die werk doen terwyl jy die geld gemors het, kry vir jou. Klink my sy broer was 'n Christen gewees. Want jy sien, ek en jy kyk na die werke van mense en die Here kyk na potensiaal. Die broer het gekyk na die werke. Kyk na die ou langs jou en sê, is jy my broer? Of sister? Watch it. Ek is nie 'n werker nie, ek is 'n seun of 'n dogter. Nou hoor nou, wat sê die Here vir Elia? Hy sê, ek het jou nie geskep, dit, jy gaan dit nie Bybel kry nie, ek sê die Here het dit vir hom gesê. Ek is seker. Maar dit staan in die konteks. Lees dit net tot jy dit sien. Hy sê, ek het jou nie geskep om dood te gaan onder 'n bos nie. Klink dit asof dit daar moet staan? En die Here wil vandag vir jou sê, ek weet hoe jy voel. Ek weet jy is miserable, maar ek het jou nie gemaak om onder 'n besembos te gaan lê nie. Ek weet ons is baie keer in sak en as oor hoe dit gaan. Maar in 1 Konings 19 vers 7 sê die engel het 'n tweede keer aan hom geskud. Dit is nou die tweede keer wat die engel by Elia uitgekom het. En hy het gesê, word wakker, eet, anders sal die pad vir jou te lank word. Die oomblik toe Elia dink, hy verdien niks nie. Die oomblik toe hy dink, hy is useless, toe kom die engel, hy maak hom wakker, sê, hier is vir jou kos. Die Here voorsien, wanneer ek en jy onder die bos lê en ons voel ons is useless, is dit nie genade nie. Baie keer wil ons vir mense sê, as dit bietjie swaar gaan met 'n ou, dan kom ons, miskien moet ons jou sommer vra, terwyl ons nou by jou is, gee jy jou tiendes? Onthou jou pasie. Hy weet hoe groot jou sak geld, en ek weet hoe groot jou tiendes. Oh, bid vir die man. Dis wat ons sê as dit bietjie swaar gaan met iemand, want ons dink, soos die ouer broer,
Maar hier komt die man, hij leeft onder die bos. Het staat ook in die Bijbel niet, maar hij geeft niet zijn tiendes niet. Hij voelt het niet als goed genoeg gedoen nie. En hiervoor sien die Here vir hom. Hoe kom? Hoe kan het wees? Want jy sien, ons het dien nie God van werken nie. Ons dien God van connectie. Ons dien God wat met ons wil contact maak. Blaai nie nota saam my na 1 Konings 19 vers 9 toe. Ik wil net my notas weer kickstart. Nadat hy geëet het en opgestaan het, vat die Here hom na spelonk toe, vers 9, en hy het in een grot ingegaan en die nacht daar deurgebring. Toe die woord van die Here tot hom gekom en vir hom gesê, wat maak jy hier, Elia? Is van jullie en ek wat hier so sit of staan. En die Here sê vandag vir jou, wat maak jy op hierdie plek? Wat doen jy op hierdie plek van teleurstelling? Hy antwoord toe. En hier kom, excuse dat ek het aan jullie moet doen, maar hier kom een tantrum. Hy sê, ek het my hele hart en my siel gewy aan u saak, Here. Die Israëlieten het die verbond met die verbreek. Hulle het die altare afgebreek en die profete doodgemaak. Net ek alleen het oorgeblei. Ons denk ons baie keer, ons is nog die enigste ou oor wat die Here dien, in ons gezin of by die werk. Wie die week gedink, hy is die enigste ou wat bekeer is by sy werk. Ek sien ons bid vir ouens wat werk verloor het. Net ek alleen het oorgeblei. En hulle soek my om my ook om die lewe te bring. Maar die Here sê vir hom, kom uit, en gaan staan op die berg voor mij, want ek wil bij jou voorbij gaan. En skielik was daar een baie sterk wind, wat die berg stikkend geruk, en die rotse gebreek het voor die Here. Maar in die wind was die Here nie. Na die wind was daar een aardbewing, maar in die aardbewing was hij ook nie. En na die aardbewing was daar een vuur, maar in die vuur was die Here nie. En na die vuur was daar een fluistering in die windstilte. En toe Elia dit hoor, het hy sy gezicht met zijn mantel toegemaak en bij die bek van die grot gaan staan. En toe hoor hy een stem wat vir hom sê, wat maak jy, Elia? En toe ek hierdie ding lees, toe sê die Here vir my, George, wat maak jy op hierdie plek van teleurstelling? Wat maak jij in hierdie grot? Want jy sien, Vader God het baie karaktertrekke waarvan ek drie wil uitlig vandag. En die eerste een is, die Here sal toelaat, dat daar seisoene in jou en my lewe kom waar jy alleen weggaan. Maar hy sal nooit toelaat, dat jy alleen bly nie. Jy voel dalk vandag, jy is die enigste een. Jy voel dalk alleen. Die Here gaan jou nie los nie. Want jy sien, daar is een verskil tussen eensaamheid en om alleen te wees. Eensaamheid bring saam met dit een leegheid, een innerlijke vakuum. Maar om alleen te wees is eindelijk een baie goeie ding. Want die Here wil connectie maak met my en jou, die plek waar ons alleen is. Die Here gaat jou nooit los waar jy is nie. Die tweede ding is dat die Here maak altyd contact met de vraag. En dis baie keer hoekom ons om mis, want ons mis die vraag. Of ons reageer verkeerd op die vraag. En dan mis ons die contact wat kom. En wat is die vraag? Die vraag wat die Here vra vir Elia is, wat maak jy hier? By implikatie, Elia, kom ons praat bietjie oor jou roeping. Jy is geroep om die volk te lei, en nou lê jy in een grot. Die eerste vraag wat die Here vir jou en my vra, die eerste manier hoe hy contact maak, is wat maak jy? Hoe lyk jou roeping? Want jy sien soos wat ek en jou onsselfs kwalificeer, en soos wat ons roeping weer optel, so herstel ons connectie met die Vader, en sy krag vloei weer. Die Here maak altyd contact
op een nieuwe manier. Hoor mooi, Elia die vuur laat reën. En dit is wat hij verwacht het in die teenwoordigheid van die Here. Maar die Here kom nie met die vuur nie. Hy kom in die stilte van die wind. Wanneer ek en jy op 'n Sondag hier kom sit, het ons verskillende verwagtinge van hoe die Here gaan beweeg. Vroeg in sy lewe het hy die krag en wonderwerke en oordeel gelewe. Toe gebeur daar iets met hom. En hy beland onder die bos en hy is teleurgesteld en Elia se hele roeping verander. En as ek en jy daai verandering in sy roeping kan vasvat vandag, dan gaan ons hierdie stad wen. Dan gaan jy jou werk bestuurder by die werk sy hart kan wen. En miskien as jy gelukkig is, gaan jy jou vrou se hart kan wen. As jy hierdie verandering kan vasgryp vandag. En ek gaan vandag vir julle lees, ek het geskryf, 'n ding geskryf asof ek Elia is wat in die grot lê. Staan ook in die Bybel nie. Moet dit nie soek daar nie. Maar dit kom uit die konteks. Julle gaan vir my sê George preek vandag te veel goed wat in die Bybel staan nie. Bid vir my wanneer ek by die huis gekrit word. Ons gaan maandagoggend lank sit daar in jou winkel. Rowan. Ek wil net sê as jy nog nie by Royal Roastery was nie, gaan jy nie hemel toe nie. Hulle het die koffie wat hulle daar maak net in die hemel gekry. Hy sê vir die Here die volgende, hy sê ek het in daardie grot weggekruip as gevolg van my moedeloosheid. Jy moet nie nou maak asof ek en jy nie moedeloos is nie. Baie keer kruip ons weg. Hy sê, maar die grot het vir my die stilte gegee om die Here te kan hoor. Dink aan hierdie kontras. Die vuur op die berg. Die gekerm en die geskree, terwyl die Baalpriesters opgekap word in stukke. En die stilte in die grot. En Elia sê nie, ek het u ontdek op die berg toe die vuur geval het nie. Hy sê, in die stilte het ek u ontdek. Dit was daar wat my moedeloosheid die saad van my sukses geword het. En as ek en jy verstaan wat verander het in sy hart, dan gaan ons die saad vind van ons sukses. Ek kon nie na my bediening terugkeer sonder dat ek eers my perspektief teruggekry het nie. Ek kon nie my perspektief terugkry totdat ek die stem van die Here kon hoor nie. En ek kon nie die Here hoor totdat ek stil en alleen was by u nie. Aan die begin het die wonderwerke vir my energie gegee, maar op die ou end was dit net die Here se getrouheid wat vir my krag gegee het. Op die berg Horeb het die Here vir almal opgedaag in ons land, maar op Karmel het hy net vir my opgedaag. Althans, die berge is andersom. Op die berg Karmel het hy vir almal opgedaag. Op Horeb het hy vir my opgedaag. Daar was hy groot vir almal. Maar hier was hy spesiaal vir my. Dien jy die God wat groot is vir almal? Of dien jy die God wat spesiaal is vir jou? Baie keer wil ons groot wonderwerke doen en daar is niks fout mee nie. Baie keer wil ons sien hoe die aarde bewe en die wind waai. En ons wil vir die wêreld wys hoe groot ons Pa is. En dis normaal. Maar daar's 'n verskil tussen 'n man wie se God groot is en 'n man wat weet sy God ag hom spesiaal. Daar's iets anders in jou stem. Mense kan 'n koneksie in jou hart hoor wat nie noodwendig
in die stem van groot dade is nie. En hoor wat doen die Here, sonder om te aarzel, stuur hy hom terug. En hy sê, ek gee nie op nie, maar jy moet opstaan. Aan die begin het hy die Here verteenwoordig met krag en vuur. Na die besembos het hy die Here vir die eerste keer verteenwoordig met passie en met liefde. In ons bravade en in die groot dinge wat ons doen, maak ons aannames. En dan kom die Here en hy draai die reels om en ons beland onder die besembos. Dis onder die besembos waar ons roeping terugkry van empathie en van liefde. En ek is oortuig in die laaste dag gaan die Here wonderwerk in die kerk doen soos nog nooit nie. Maar hy soek nie syns wat die wonderwerke kan doen nie, want hy doen dit sommer, want hy is God. Hy soek syns wat weet, hulle pa, ach hulle speciaal. Hy soek syns wat weet, dat ek is so speciaal, dat Vader God nooit teleergesteld is, myne is nie, al is ek in myself teleergesteld. En is ek en jy vandag gereed, om kubaai te sê vir die groot dinge, en ja te sê vir die klein goeikies.